So daar waar die mechanics op my begin skree. Tydelik weet hierdie ou nie wat hy doen nie. Ja. Right. Nou dat ons die engine uit is, ons gaan net gou hierdie transmission split met die engine en dan gaan ons begin om die seals te install en dan sit alles weer terug in reverse. So hy is so, sodra daai water nou kom. So hierdie is die sand gasket wat ons gaan vervang. En 3 van die seeltjies op hierdie transmission wat ons vermoed is nodig om te change. Sy. En jy omsmeer dan. Ons moet net 'n bietjie met die draadbaarsel bykom. Maar net op die kroomkant. Soos 100 skeer papier of so. Ek dink ons moet hom 'n paar tikkies gee. Tricks. Maar nou mooi concentreren. Nie opvatten asseblief. Asseblief. Ons sien ek kan dit nie satisfying maak soos ek maar nou op die online. Jy mag hier doen sit. Ja maar nou. Nee, daai een is te groot. Nee, maar ek kan mooi om die saam erop pas. Mense sê ook ek steen te veel. As ek konsentreer en op my asem op. Ek kan dit op die helfte. Mens kom dit op die agter. Wie sal dan nou wat toe sê? Wayne. Daar gaan baie mense wees wat nie saamstem met my metode nie, maar sommer so. Dis jou bak. Dis nommer 1 is my bakkie. Nommer 2 sê sommer vir klaar. Is nie jou bakkie nie. Ek is nie 'n gekwalifiseerde ou nie, so ek is nie hier om raad te gee. Glad nie. Okay, is dit waarvoor? Ek dink hy is vir dit gemaak. Ek dink hy is so. Maar vir hierdie omstandighede werk hy nou eintlik presies. Jep. So daar waar die mechanics op my begin skree. Tydelik weet hierdie ou nie wat hy doen nie. Ja.
is nog de electrician wat hier. Ek sien al die gasket. Die gasket word nog geseal, dis mos gasket sealer. Maar nie so erg nie, maar is erger. Unintended. Ja, 'n gasket sealer of gasket maker. Agter 'n straat. Kom hier aan. Dis nie gewoonlik in hierdie toilet wat hier gebruik word. Ja, dit lyk ook nie altyd so nie, maar net as jy vet kry dit. Hy en op die 7de wipe. Dan sit hy nog steeds Die tweede rol op. die tweede rol opsit en die nog steeds nie kry dit. Nee, weer daar's groot. Jy moes al die dokter gedraai het. Ek dink dis nou ideaal. Stop dit goed daar, nee. Terwyl ek al binne besig is, dis gesiel. Ek kom my gaan lek. As ek maar nie hier gemis. Hierso. Dis letterlik daar te kom van ons. Jy gee my 'n gras 'n bietjie sê. Ja, ek gaan net die gaatjies gou oopmaak. Is maar net maklik. Nee? En nog met die gimbal is nog beter. Ek klink solid. Dit is my warm hier. Spuit. As jy so voor. En vir die seël doen. Hy kom om te laat lang. En ek ideaal sal wees silver. Hy pink gris. Hy klaar die touw self so goed. Nee. Dit is so last. Ook dan met die selector. Die seel is daar ook nog. En net daar. Net vinger lekker reg. So 'n bietjie van dat omhoog. En jy gaan al die elkeen agtervat? Nee. Hierso. Nee, hier nie. Hierso. Dan jy hang op die pak. Dit moet nie gebeur nie. Nou weer. As.
Bob. Doe raar spare batteries voor hom. Ja, die battery is vol. Dries, basically kan jy sê as jy die ene in 'n volle rotasie gedraai het. So ek dink based on dit kan ons hom maak. Nee, so ons kan hom Kyk, draai, jou ding is dit ons ons kan hom agter draai tot tot die dit center. Al wat ons kan doen is ons kan hom. Hier raak dit nou interessant. Van ons moet die drive shaft agter gestuur. Ek sal gaan lê daar. Kom ek lê daar. Nee, jy het 'n wit hemp aan jou maat, bliksem vir ons. Die mooiste woorde in Afrikaans. Nee. Hierdie ene. Hoekom bly jy so vakke? Julle gebruik hom. So wat se tyd is nou? Engine is teruggesit. Mooi op sy plek. Mounting boute is halfpad vas. Nou is dit die groot werk om alles terug te sit. Hy sokker. Dis ook nie moeilik as hy die eerste keer waarop gehoord het jy moeilik hy. Dit die afdraai is. Dan moet ons extraction methods aanpak. En die toer is wat questionable. Gelukkig is die kaart daar top. Hy beter het gaan. Jy sien wie vanaf het 'n baan beter liewe. Hierdie binneste is op my kan nie met hierdie socket kan bykom. Ja, ek sal dit doen. Inspired by thirst, I'm inspired by worth. Deserve your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside. Siapa sih?